Goeiemiddag, graad 4. Ek hoop julle is bereid om vandag ietsie baie interessant te leer in musiek, want juffrou dink julle gaan baie daarvan hou. Ons sal vandag leer wat is solfanotasie. Solfanotasie help ons om die toonhoogte beter te kan verstaan. Dit beteken dit help ons om te hoor of 'n noot hoog is en of dit 'n lae noot is. Elke noot het ook 'n baie baie spesiale handteken en dit wys hoe die noot beweeg. Nou, solfanotasie het 7 note. Juffrou gaan vir jou wys en juffrou gaan eers vir jou sê wat dit is. So die 7 is do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Baie mooi. Nou wonder julle seker wat kan elke liewe een van hierdie tekens wees. Nou kom juffrou wys vir julle. So do, maak jy jou vuisie so. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Baie mooi. Juffrou het nou net 'n bietjie vasgehak, maar as ons dit gaan vinnig doen en dit gaan op note wees, gaan dit baie lekkerder. So kom juffrou wys vir julle nog een keer. Do, le, mi, fa, so, la, ti, do. Baie, baie mooi. Nou wil juffrou vir julle ietsie vra. Ek gaan vir julle 'n klein uitdagingkie gee en juffrou wil weet, beweeg die klank die note op of beweeg dit af? Do, mi, sol, waartoe beweeg dit? Kan julle vir my sê? Dis reg, dit beweeg natuurlik op. Hoekom beweeg dit op? Want ons klanke of ons note begin van sag na hoog beweeg. Nou gaan juffrou vir julle ietsie gee om te gaan doen. Juffrou wil hê julle moet gaan oefen by die huis om te sê do, re, mi. En dan volgende keer gaan ons saam as 'n klas dit baie lekker saam sing. Ek hoop julle het dit vandag baie geniet, want volgende keer gaan ons met mekaar kan lekker saam sing op handtekenings. Baie julle.